We buy cars, big or small, we buy them all. Ons gesels vandag weer 'n bietjie karsake saam met Tinus Olivier, nasionale verkoopsbestuurder van WeBuyCars. Tinus, goeiemôre, baie welkom. Dankie baie. Altyd lekker om met jou te gesels en 'n bietjie te deel oor WeBuyCars. Absoluut. Nou ja, ons twee sit met 'n glimlag hier, maar die eerste deel van die jaar het rentekoersverhogings getoon en mense kan sien die ekonomie knyp en mense kry swaarder. Hoe het dit WeBuyCars beïnvloed? Soos jy sê, dit het 'n baie groot impak gehad op besighede en dan ultimately maar die verbruiker wat karre of wat enige iets moet koop. Ek hoor jou. En veral dan op hulle besteedbare inkomste wat heel wat laer is as gevolg van hoër paaiemente, huispaaiemente, motorpaaiemente. So dit het vir WeBuyCars beteken dat ons bietjie meer op die finansieringskanaal moet fokus. Dit gesê, is dit nou nog steeds 'n uitdaging vir die kliënt om finansieringsaansoeke te moet voltooi. Dis papierwerk, dis 'n nagmerrie. En dan staan die kliënt nog die of loop die risiko om sy krediettelling negatief te beïnvloed deurdat hy vir finansiering of krediet aansoek dan gedoen het. So WeBuyCars het met 'n oplossing voor vandag gekom waar jy aanlyn op ons webtuiste die funksie kan doen om te sê what can I afford. So hierdie funksionaliteit gee dan die kliënt die aanlyn kosteloos, kostevry binne etlike sekondes kan hy bepaal wat is die paaiement waarvoor hy kwalifiseer afhangende van sy kredietprofiel. So geen papierwerk nie, geen lang stories nie en daar's ook geen risiko dat sy krediettelling negatief beïnvloed kan word. So eenvoudig soos vul vinnig 'n vorm in op die webwerf, nee. 100%. Jy gee jou ID-nommer, telefoonnommer, drie vragies waarvoor jy net moet konsent gee. En dan bereken die rekenaarstelsel dit self. Maar kom ons praat bietjie oor finansieringsopsies. Watter ander produkte of opsies het julle dan nou? So WeBuyCars het nog altyd werk ons met die groot banke. Ons het die tradisionele finansierings, motorfinansierings opsies beskikbaar vir kliënte, maar ons wil bietjie verder gaan. Ons het ook ons eie in-huis spesialiste, die F&I's soos almal hulle ken, wat kliënte dan help met die hele proses om aansoek te doen vir finansiering, dokumente wat nodig is en die hele situasie. Maar ons wil bietjie verder gaan. So ons het intern en extern bietjie ondersoek ingestel. So extern het ons hande gevat met Capitec en ons het 'n nuwe produk wat ons nou op die rak vir kliënte aanbied, genaamd die Purpose Loan. So Capitec Purpose Loan. Dit is ook 'n onversekerde lening by die bank, maar is nie soos jou persoonlike lening wat verskriklike hoë rentekoerse het nie. Hierdie onversekerde lening omdat Capitec weet die voertuig word op 'n spesifieke of die geld word op 'n spesifieke voertuig by WeBuyCars aangewend, is daar baie 'n groter voordeel vir die kliënt in terme van terugbetalingsvoorwaardes en dan ook rentekoerse. So toe het ons ook gegaan kyk, so dit is extern en ons het gegaan om verder om dit vir die kliënte makliker te maak. Het ons Capitec kantore op die vloere van ons takke gaan sit. So as 'n Capitec agent beskikbaar, as jy 'n voertuig van jou drome identifiseer het, stap jy gou in by die Capitec kantoor in ons tak. Die Capitec agent help jou met die hele proses van finansiering en jy kan daar en dan kan jy kwalifiseer vir jou finansiering, hulle betaal die geld oor vir WeBuyCars en jy kan daar uitry met jou voertuig. Die bank is sommer daar om die draai. 100%. Dan intern het ons ook 'n oplossing gekry en dit het die totstandkoming van Gomo Bank tot gevolg gehad. So Gomo Bank is 'n filiaal van WeBuyCars en Gomo Bank vat bietjie hoër risiko, so hulle het 'n hoër risiko aptyd. Hulle doen ook die tradisionele finansiering soos wat dit by enige ander bank is, maar omdat ons so langstaande geskiedenis van voertuie en historiese waardes het, is Gomo dan op 'n plek waar hulle bietjie hoër risiko kan neem. Nou vertel vir ons vinnig, ons het so 30 sekondes. Nuwe inisiatiewe aan julle kant. Nuwe inisiatief, baie opgewonde daaroor. In die gees van die wêreld rugby of die wêreldbeker rugby, het ons met Wesbank hande gevat. Ons bied nou aan die Score Prime Less 2% installment advantage en dit behels dat kliënte kan kwalifiseer vir so laag as prima minus 2% op geselekteerde voertuie daardie tipe rentekoers te kan ontvang. Genade, dis omtrent 'n mond vol. Tinus Olivier, 'n nasionale verkoopsbestuurder by WeBuyCars. En as jy meer inligting wil hê oor al hierdie inisiatiewe van WeBuyCars, gaan net eenvoudig na webuycars.co.za. We buy cars, big or small, we buy them all.